Ons lees vandag van Lukas hoofstuk 4. Die versoeking van Jesus. Jesus het vol van die Heilige Gees van die Jordaan af teruggekom en deur die Gees is in die woestyn toegelei waar hy 40 dae lank deur die duiwel versoek is. Die hele tyd het hy niks geëet nie sodat hy aan die einde daarvan honger was. Die duiwel sê te vir hom: "As jy die seun van God is, sê vir die klip dit moet brood word." Maar Jesus antwoord hom: Daas geskrywe. 'n Mens leef nie van brood nie. Daarna bring die duiwel hom op die, op 'n hoogte en wys hom in 'n oogwink al die koninkryke van die wêreld. Toe sê die duiwel vir hom: "Aan u sal ek al hierdie mag en majesteit gee, wanneers aan my oorgegee en ek gee dit aan wie ek wil. Dit sal alles aan u behoort as u maar net voor my buig en my aanbid." Daarop antwoord Jesus: Daar staan geskrywe: Die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. En dan neem die duiwel hom na Jeruselem toe en laat hom op die hoogste punt van die tempel staan en sê: As u die seun van God is, spring u af. Daar staan mos geskrywe: Hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm en ook op hulle hande sal hy jou dra sodat jy nie jou voet in 'n klip sal stamp nie. Maar Jesus antwoord hom. Daar is gesê jy mag die Here jou God nie op die proef stel nie. Nadat die duiwel met al die versoekings klaar was, het hy Jesus 'n tyd lank met rus gelaat. Die versoeking van die Here Jesus is verskriklik belangrik. Want ons as mense struikel baie keer as die duiwel ons versoek. Jesus ook versoek, maar hy het nooit sonde gedoen nie. En hoe het die duiwelse versoeking oorleef het? is deur elke keer terug te gaan na die Bybel toe en te sê daar staan geskrywe. Jesus het die Bybel geken, hy kon dit doen. En daarom ook toe die duiwel sê ja, maar daar staan geskrywe en toe die duiwel die Bybel heeltemal buite konteks konteks aanhaal, kon Jesus vir hom sê ja, maar daar staan ook geskrywe. Ons lees van vers 14 verder. Jesus na Galilea toe teruggegaan vol van die krag van die Gees. En berigte oor hom het deur die hele omgewing versprei. Hy het die mense in die sinagoges geleer en almal het met lof van hom gepraat. Die woord sinagoge beteken maar net plek van samekoms. Op elke dorpie of plekkie waar daar 'n sekere hoeveelheid Jode bymekaar was, het hulle sinagoges gestig waar hulle die woord geleer het en en mekaar die woord verduidelik het. Vers 16 Jesus het ook na Salem toe gekom baie groot geword het. En soos hy gewoon te was, het hy op die Sabbatdag na die sinagoge toe gegaan. Jesus het die gewoonte gehad om na die gemeenskap van die gelowiges die plek waar mense bymekaar kom om God se woord te hoor. Jesus het die gewoonte gehad om daar na toe te gaan. Toe Jesus opstaan om by die skrif voor te lees, is die boek van die profeet Jesaja vir hom aangegee en hy het oopgemaak en die plek gekry waar geskrywe staan. Die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan armes te verkondig. Hy het my gestuur om vrylatiges uit te roep en herstel van gesig vir blindes, om onderdruktes in vryheid uit te stuur, om die genadejaar van die Here aan te kondig. Nadat hy die boek toegemaak en in sy amptenaar teruggegee het, het hy gaan sit. Die oog van almal in die sinagoge was op hom gerig. Toe begin hy sy toespreek vandag. Is hierdie skryfwoord wat jy nou gehoor het vervolg. Almal het hulle in, instemming met hom betuig en was verwonderd oor die aangrame woorde uit sy mond. En hulle sê, is hy dan nie die seun van Josef nie? Toe sê Jesus vir hulle, julle sal seker die spreekwoord wat my wil voorhou, genees, Heer, genees jouself. En vir my gesê, ons het gehoor wat alles in Cape Town gebeur het. Doen nou dieselfde dinge ook hier waar jy groot geword het. Maar dit verseker ek julle, sê hy verder, geen profeet word in die plek waar hy groot geword het aanvaar nie. Ek sê vir julle die waarheid. Daar was baie wreedewese in Israel in die tyd van Elia toe die hemel 3 jaar en 6 maande lank toegesluit was. So 'n groot hongersnood in die hele land gekom. Het. Tog is Elianine een van hulle toegestuur nie maar wel na wederweerwee in Sarfat in die gebied van Sidon. En dan was by Melaatsus in Israel in die tyd van die profeet Elisa tog s'n nie een van hulle genees nie maar wel Naaman die Siriër. Almal in die sinagoge was woedend toe hulle hierdie dinge hoor. Hulle het opgespring om hom uitgejaag en hom gebring tot op die rand van die berg waar op hulle dorp gebou was om hom van die krans af te gooi. Maar Jesus het tussen hulle deurgeloop en weggegaan. Dis interessant die Here Jesus het gekies om nie op hierdie koppi te sterf nie. Jesus was bestem om op 'n koppi te sterf, maar die koppi waarop hy moes sterf was buitekant Jerusalem, Skedelkoppi of Golgota. Jesus kies om nie in Nasaret te sterf op die koppi net buitekant Nasaret nie. Daarna het Jesus na Kapernaam toe gegaan, 'n dorpie in Galilea, en die mense gereeld op die Sabbatdag geleer. Hulle was verbaas oor sy leer want hy het met gesag gepraat. In die sinagoge was daar 'n man wat in die mag was van 'n bose onrein gees en het hard uitgeskreeu: "Ha! Wat het ons met u te doen, Jesus van Nasaret? Het u gekom om ons te verdelg? Ek weet wie u is. U is die heilige van God." Maar Jesus het hom skerp aangespreek. Bly stil en gaan hom uit hom uit. Om uit. Die geest, die en die bose gees wat die man tussen die mense laat neerslaan en uit hom uitgegaan, snor hom seer te maak. Almal was baie verbaas en hulle raak in die praat te vra van mekaar. Wat vir 'n woord is dit dat hy met gesag en mag die onrein geeste gebied en hulle gaan uit? En berigte oor hom het na elke plek in die omgewing versprei. Die Jesus hier sinagoge verlaat het, het aan na die huis van Simon toe gegaan. Die skoonmoeder van Simon het siek gelê met 'n ewige koors en het hom gevra om iets vir haar te doen. Hy het by die koprens van die bed gaan staan en die koors bestraf. Toe dat haar verlaat, het hy onmiddellik opgestaan en hulle bedien. Met son onder het almal siek is wat aan allerlei kwale gely het, na hom toe gebring. Hy het hulle een vir een die hand opgelê en hulle gesond gemaak ook baie geeste het uitgaan terwyl hulle skreeu, "U is die seun van God." En Jesus het hulle skerp aangespreek en hulle het toegelaat om seker dinge te sê nie omdat hulle geweet het dat hy die Christus is. Teen dagbreek het Jesus uitgegaan na 'n eensame plek toe verlaat. Die mense het hom begin soek en het hom bel om uitkom, het hom probeer beweeg om nie vanlaaf weg te gaan nie. Maar hy het vir hulle gesê, "Ek moet ook in die ander dorpe Die evangelië, die goeie nuus van die koninkryk van God verkondig, want daarvoor is ek gestuur. En hy het voortgegaan om in die sinagoges van die Joodse land te preek.